Ek het nooit geweet, dis so lekker om te leer, saam met Clara klets, met haar bloedrooi fiets. Clara klets, met haar bloedrooi fiets. Hallo maats en welkom terug hierso by Clara Klets. Vandag leer ons van God se wapenrusting. 'n Wapenrusting is 'n uitrusting wat jou lyf beskerm. Julle ken dit dalk as armor, maar in Afrikaans noem ons dit wapenrusting. En God het vir ons 'n wonderlike wapenuitrusting gegee. God se wapenrusting. Efesiërs 6 vers 10 tot 20. Gebed. Here, ek het U beskerming nodig. Ek kan nie in eie krag staande bly teen die aanvalle van die duiwel nie. Daarom trek ek U wapenrusting aan, soos wat U dit vir my in U woord gegee het. Eerstens beskerm ons ons kop met die helm van verlossing. Dit beteken dat ek verlos is van die bose en van sonde. Die borsharnas van geregtigheid. Dit sê dat ek regverdig en vrygespreek voor U kan staan, dat my sondes vergewe word deur God. Die gordel van die waarheid. Jesus Christus is die enigste waarheid. Die Bybel is die enigste woord en die kerk die pilaar wat moet bou. Skild van geloof. Dit is waarmee ek al die pyle van die bose kan afkeer, sodat dit my nie seer kan maak nie. Die swaard van die Gees. Dit is waarmee ek met kennis van die Bybel myself kan verdedig wanneer die duiwel my aanval. Skoene van bereidheid, om die evangelie, die woord van vrede en van God te verkondig. Dit beteken om met almal te gesels en vir hulle te vertel van God en sy reëls. Hierdie wapenrusting is nie 'n regte wapenrusting wat jy elke dag moet aantrek nie, maar dit is simbolies. Dit beteken dat dit 'n dieper betekenis het. Jy moet elke dag die wapenrusting van God aantrek om jouself te beskerm. Ek het nooit geweet, dis so lekker om te leer, saam met Clara.